Jy luister na Millie FM saam met my, Jean-Ric Odendaal, en vandag in die ateljee het ek vir Christine Schoeman van Skylife Adventures en hulle bied hierdie jaar die nasionale Suid-Afrikaanse valskerm kampioenskappe aan by Bloemfontein Parachute Club. Hi Christine, welkom by ons. Dankie dat jy 'n tydjie gemaak het om met ons te kom gesels. Nou, vertel ons meer. Hier's nou 'n groot ding wat op pad is. Wat gebeur op hierdie dag? Baie inligting, maar in kort, so dit is nie net 'n dag nie, dit is amper 'n week lank. 10 dae lank. So Bloemfontein Valskerm Club bied die Suid-Afrikaanse nasionale valskermspring kampioenskappe aan hierdie jaar, wat ook die eerste keer in 25 jaar is. Hierdie kampioenskap bepaal ons land se kampioene. Die SA klere. Die SA klere, dis korrek. En ook in die kampioenskappe gaan al die verskillende afdelings in ons sport beskikbaar wees vir die ouens om aan deel te neem. En dit alles gebeur by Bloemfontein Valskerm Club. En dit is dan nou vanaf die 28ste April tot en met die 3de Mei. Dit is korrek. En die publiek is ook welkom om vir die dae en in die vakantiedae te kom besigtig wat daar aangaan en dit gaan 'n baie lekker dag wees. Wat kan die mense verwag om te sien daarso, Christine? So daar's allerlei dinge wat regtig waar so lekker is om waar te neem. Een voorbeeld daarvan is daar is 'n dissipline in valskermspring wat akkuraatheidslandings aanbetref. Dis nou daar waar hulle op die bullseye land. Dis hy, so die ouens moet op 'n mat kom land en absoluut hulle akkuraatheid toets, wat natuurlik om aan te aanskou regtig waar baie baie interessant. Ek dink daar's lekker gelagry daar ook. Daar's formasies, ouens wat in vryval formasies bou, en natuurlik op die oog nou, jy kan redelik goed sien van hierdie formasies wat gebou word, maar natuurlik dan al hierdie valskerms wat kom land in hierdie tyd. Daar's die ouens wat die pakke aantrek, die wingsuit flying, soos die Engelsman sê, wat roetes gaan vlieg in die gebied, so ver soos amper 5 kilometer weg van die lughawe. En dan vlieg hulle nou met die suits 5 kilos na die lughawe toe. Ja. Wow. Dit is ja, en soos ek sê, in soveel kategorieë in ons sport, wat die publiek net kan kom kyk eintlik waaroor dit gaan en wat dit behels. Ja, dit beloof om 'n baie lekker paar dae te wees en julle is gegeer en geriek in die sin van daar's al die gerieflikhede, die restaurant is daar, julle is daarso. Absoluut. Dit is 'n ideale tydperk uit vir mense. Absoluut. Ebon Cafe, almal ken hulle, is daar op ons perseel, hulle is die hele week oop tydens die event ook, en ja, daar gaan allerhande bietjie vermaak en allerhande dinge wees, die ouens moet kom kyk, ja. Kyk. En in dieselfde asem, as jy nou al lang tyd gedink het om bietjie uit 'n vliegtuig uit te spring wat werk, is dan nou hierdie ook die heel mees ideale geleentheid om by die nasionale kampioenskappe, julle is dan nog ook oop vir nuwe leerlinge om te kom leer om te spring voor die kampioenskappe. Absoluut. Ja. Ja, ons het as gevolg van die kampioenskappe, soos verlede jaar is die kampioenskappe gehou en ons vliegtuig wat ons gebruik is daar gebruik. Hierdie jaar word die kampioenskappe hier gehou, wat beteken ons het 2 vliegtuie tot ons beskikking. Oh, nice. Ons het naweke alreeds so vroeg van hierdie naweek af, ons het naweke wat die ouens gaan kom, die spanne hulle opleiding hier gaan kom doen, so ons het soveel spasie vir besprekings, die publiek kan gebruik maak daarvan, ons het tandem instrukteurs wat nie noodwendig altyd hier is nie, jy weet, so ons is regtig vir die publiek kan kom deelneem in ander forme, hulle kan met ons gesels en ja. En dan, hoe kan julle in die hande kry? So die beste is maar om ons te skakel of om miskien 'n WhatsApp te stuur. Is altyd goed as mens kan reageer op 'n WhatsApp en al die inligting sommer kan terug WhatsApp. Kan jy vir ons asseblief daai kontakbesonderhede gee? Ek sal. Dis ons selfoonnommer is 082 089 3735. Dis reg. Of alternatiefelik kan hulle ons 'n e-pos stuur aan skydive@skylife.co.za. So maklik soos dit. So, ja. En of selfs kom maak net 'n draai by die klub. Natuurlik, kom maak 'n draai daar by Ebon, by Bloemfontein Valskerm Club, is op dieselfde perseel. Kom kyk bietjie die naweek. Ons is Vrydag van 8:00 die oggend tot die son gaan sak, die hele naweek, elke dag. Ja, kom kyk waar dit gaan. Nice. Nou ja, nie om mis te loop, hierdie is een wat julle gerus in julle kalenders kan inmerk vir 'n geleentheid wat jou regtig waar betowerd gaan laat. Verseker. Christine, baie dankie vir jou tyd. Dankie dat jy 'n draaitjie by ons kom maak het en vir ons kom gesels het. Ons wens jou alles van die beste en die sterkte toe met die nasionale kampioenskappe wat voorlê. En ons dink dit gaan 'n great dag wees. Verseker. Bly gerus ingeskakel, ons het nog vele lekker musiek wat net hierna volg.